Hartlike goeiemôre. Dit is Dinsdagoggend, nee, die 12de Mei die jaar 2026. My naam Daniel Gerwe. Man, ek's opgewonde. Jesus is Christus, hy is koning en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. Vandag gaan ek en jy 'n bietjie gesels oor net om bietjie te sê dankie, Here. Jy weet, ons is so geneig om, daar's mos nog Afrikaanse gesegde wat sê ek kla met die wit brood onder die arm, nê. Kom ons gebruik net vandag bietjie hierdie oomblik wat ons het net om vir die Here bietjie dankie te sê. Nou ek het gisteraand het ek vir Sonja 'n video gespeel waar die sê ons kom ons wees net, ons is so geseënd in alles wat ons het, en ek soek dit toe nou vanoggend en daar kry ek dit toe nou nie, want ek wil dit so graag met ieder en elkeen van julle gedeel het. Maar nietemin, maar kom ek en jy sê bietjie vir die Here dankie vir dit wat ons het. Soos ek gesê het, ons is so geneig om te kla oor dit wat ek nie het nie. Maar kyk wat het daai ou en hoekom het ek dit nie? Maar kom ons wees net so 'n bietjie dankbaar. Ek het so 'n paar punte hier aangeraak. Om jou oë oop te maak vanoggend is 'n seën. Nee, jy kon daar in die bed gelê het en jy kon blind gewees het, maar jy het oë. Jy kon jou oë oopmaak. Jy was 'n seëning om op te staan, om jou skoene aan te kan trek en jou bed is leeg. Dis 'n seëning om te kombuis toe te kon gaan, die ketel aan te sit, want jy het krag, jy het elektrisiteit. Jy kan die ketel aansit en jy kan 'n koppie koffie maak, koppie tee maak. Dit is 'n seën wat ons het. Kan ons die Here net bietjie dankie sê vir dit? Want daar's mense wat op die straat bly wat nie 'n ketel kan aansit nie, wat nie 'n koppie koffie kan maak nie. Sy eerste warm koppie ding wat hy kry is miskien wanneer hy daar in die ry staan en hy kry 'n koppie sop. En dit gebeur ook nie elke dag nie. So kom ons wees bietjie dankbaar vir dit wat ons het. Soos ek gesê het, ek staan voor die klerekas. My vrou sê dit nogal. Maak sy daai klerekas so oop en sy sê ek het niks om aan te trek nie. En dan is daai hangkas vol klere. Wees bietjie dankbaar vir daai klere wat jy het, dat jy 'n keuse het om te kan kies wat ek vandag wil aantrek. Daar's mense wat nie kan kies nie. Hy het dit wat hy aan het, dit is wat hy het. Hy kan nie kies nie. So kom ons wees bietjie dankbaar daarin. En dan ook, jy soek die sleutels, nê. Baie keer dan misplaas ons mos sleutels. Wees dankbaar jy het sleutels. Sleutels om 'n huis oop te sluit, sleutels om 'n kar oop te sluit, sleutels om net in en uit te kan gaan. Party van ons het nie daai voorreg nie. Hulle lê in 'n gebou waar daar nie deure en vensters is nie. En dan is ek en jy bevoorreg om in daai kar te klim wat ons het om na 'n werk toe te gaan. Daar's mense wat glad nie 'n werk het nie. Ons kla soos ons werk wat ons het en die posisie wat ons beklee en alles wat ons moet doen en ek het nie genoeg tyd nie en ek het nie genoeg hande nie. Ja, en ons almal kla daaroor. Ek is skuldig ook daarin. Maar wees dankbaar, want ons het 'n werk. Want sonder 'n werk gaan ons nie finansies hê nie. Dan kan ons nie doen wat ons wil doen nie. So ek en jy het soveel om voor dankie te sê. So kom ons los die geklaarheid so bietjie en ons wees net dankbaar wat die Here vir ons gee. Hy sê hierso in Psalm 107 verse 1: Kom ons loof die Here, want hy is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Die Here gee vir ons omdat hy goed is, nie omdat jy goed is nie, nie omdat, ja maar ek het gewerk daarvoor, nee, dis die Here se genade. Dis wat dit is. En dan lees ons die volgende gedeelte is Tessalonisense 5, hier verse 18. Hy sê, wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Wees in alles dankbaar. Dit wat jy het, wees dankbaar vir dit wat jy ook nie het nie, want dan is dit nog nie die regte tyd dat jy dit moet hê nie. So kom ons bid en ons sê vir die Here net so 'n bietjie dankie. Amen. Halleluja, Here Jesus. Abba. Ja Here, baie keer kla ons net soveel. Ek wil hê en ek wil hê. Hoe is ons gebedslewe? Here, ek vra, Here gee, Here help. Here, vandag wil ons net sê dankie. Dankie, Abba Vader, vir u goedheid, u guns, u genade, u barmhartigheid. Here, dankie dat dit wat ek het kom uit u hand uit. Niks wat ek het is uit myself uit nie. Nie my finansies nie, nie my werk nie, nie my huis nie, nie my gesin nie. Alles kom uit u hand uit. Here, want was dit nie vir u goedheid en u guns nie, sal ek dit nie gehad het nie. Here, help ons om op te hou kla, op te hou neer te kyk op ander mense wat meer het as ons, wat beter het as ons. Here, laat ons sal tevrede wees met dit wat ons het. Here, seën ieder en elkeen, Here, wat nie het nie, Here, en gee vir hulle ook. En dit is ons gebed vanmôre. In Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag. Gaan seën iemand vandag bietjie met 'n blessing. Weet dat jy hom kan sê, hoor jy, ek seën jou in die naam van die Here. Julle moet 'n geseënde Dinsdag hê. God bless.